Ons land word elke dag ingeval deur wolwe en skaapskleur. It's a growing problem in Africa. Die booswigte sluip ongesiens oor die landsgrense en wen elke dag meer en meer veld. Gauteng is fully invaded. Enige oop stukkie grond word geannexeer. Hulle bedreig mense, diere, ons natuurlike erfenis, ons kosbare water. Jy moet hom uitrooi, want hy ken nie grense en lyne nie. Hulle is tussen ons, oral om ons. Hulle smelt in sodat die ongeoefende oog hulle glad nie raak sien nie. En voor jy jou kan kry, het hulle jou plaas, reservaat, lande en oop areas oorgevat. Plante, indringerplante. Dis plante wat van elders in die wêreld afkom. In al eie land is hulle nie 'n probleem nie, want daar vorm hulle deel van die natuurlike voedselketting. Maar in Suid-Afrika is daar niks wat hulle spesifiek vreet nie, en sodoende versteur hulle die natuurlike balans en ruk heeltemal hand uit. En as mens nie vinnig optree nie, kan hulle soos 'n groot plaag alles in hul pad verwoes.